Baie welkom by hierdie wedstryd tussen Diamantveld en Boland Landbou op die B-veld by Hoërskool Diamantveld in Kimberley. Sal jy sê oor hierdie wedstryd? Goeiemôre Janko en goeiemôre aan al die inkykers wat vanoggend hierso inkyk na die Absa Wildeklawer 2023. Dit is natuurlik die onder 16 rugby wat hier gespeel word, maar ja, die manne wat besig is met 'n rolbalbeweging, Boland Landbou reeds op die aanval hierso. Boland Landbou wat vorentoe beer, dis die voorspelers wat goeie werk doen, is die skeisregter speel voordeel daar vir Boland Landbou. Dis die heel agter wat daar vorentoe gebeur, hy word plat getrek. Die skram skakel swart, hy gee daar vir die agste man trek los, hy beer vorentoe, hy doen goeie werk. Dis die agste man, hy is so 'n meter van die lyn af, dis die skram skakel swart, hy breek regs. Onder 16 kragmeting hier so op Diamantveld en kan so net daar so kan kyk, baie goed gedoen deur die agste man Jayden de Klerk, die 9 wat lekker optel, Andre Swart, hy is net kort, so wat sien die manne wat daar bykom. Dis goed sien wat spel weer hervat. Dis die voorspelers van Boland Landbou wat hom inneem. Goeie verdediging deur Diamantveld. Hy word plat getrek. Dis swart, hy soek die bal. Hy gee vir sy voorspelers. Hy trek vir die voorspelers van Boland Landbou. Voilà! Hier by die Diamantveld. Sterk skrim wat nou gevoer word. Dis Foster wat die bal insit. Sterk skram deur Diamantveld. Hulle staan hulle man. Dis Foster. Hy gee dit van 'n merwe trek hier los in die diskant, sterk of sterk tackle hier deur die linker vleuel van Boland Landbou. Dit is Gous Diamantveld wat diep speel, die bal wat daar trek, daar Jacobs die bal, hy gee 'n fopping gee, hy word plat getrek daar aan die oorkant. Dis Foster wat die bal voer. Hy gee daar vir die voorspelers. Die voorspelers beur vorentoe. Foster wat weer die bal het. Slordige bal wat hy het. Dis voordeel wat gespeel word vir Diamantveld. Hier trek Diamantveld. Dis die center. Hy word plat getrek. Goeie verdediging deur Boland Landbou se agste man, Jayden de Klerk. Ja, so dis nou besluitnemingstyd hier so, Janko. Wat doen jy? Gaan jy paal toe? Ja, die manne wys hulle gaan paal toe. Hy tref vorentoe. Hy tref die bal baie goed. Dis die vlaag wat omhoog skiet. Baie gevaarlike skop. Bal wat hoog in die lug opgesit word deur Boland Landbou. Diamantveld wat nou nie daar is afskoppehartig nie. Bietjie slordige spel aan die kant van Diamantveld. Diamantveld wat daardie bal vasmaak. Dit is Bekes wat vorentoe beer. Foster wat stadige bal het. Hulle sal graag verligting wil breek met hierdie skop. Koetsee. Koetsee sê die bal op die voet. Nee, goeie skop deur Koetsee nie. Dis die flyer wat nou die bal het. Hulle skuif die bal na regs. Dis die heel agter wat die bal aan die hand het. Hulle skuif hom na regs. Dis die regter vleuel. Hy trek by die lyn af. Uitstekende 3. Deur Boland Landbou. Interessante skopstyl. Hy tref die bal baie goed. Die vlaag by hom laag, ongelukkig. Wedstryd nog steeds. Daar nog steeds baie tyd oor, goeie afskop. Diamantveld wat daardie bal wen van die afskop af, goeie werk. Boland Landbou wat daardie bal vorentoe skop, is goed seë wat die bal agter optel. Hy word plat getrek deur die agste man, goeie werk deur die agste man van Boland Landbou. Diamantveld wat daardie bal vasmaak, dis Foster. Hy gee dit vir sy binne senter. Dis van 'n merwe nou, van 'n merwe wat daar teenoor in die oorkant plat geboender word. Jacobs vir die bal weer het. Hy gee die bal. Hy plaas die bal. Foster wat wag vir ondersteuning. Foster wat die bal gee vir Ellis. Andre Welgemoed. Haar trek. Andre Welgemoed. Hy sien 'n halwe gaping. Hy word plat getrek deur die verdediging van Boland Landbou. Dis Foster wat weer die bal uitgee. Dis Koetsee. Koetsee vir Bekes. Bekes met 'n sterk loopie. Hy word egter plat getrek hier deur Boland Landbou. Foster wat weer die bal het. Routenburg wat die bal soek. Routenburg wat vorentoe beer. Hy word agtertoe geduik deur Boland Landbou. Sterk verdediging wat getoon word. Dis Foster. Hy gee die bal vir sy loskakel. Loskakel oor die lyn opsoek. Lyk nou of hierdie bal gaan uit wees hier. Dis die linker vleuel wat die bal aanslaan.
Dis van der Linde wat daar plat getrek word. Diamantveld wat weer die bal het. Om die lijn staan te voer. Slot gaan hoog op. Hy behartig die bal. Boland Landbou wat die rolmal beweging probeer vorm. Diamantveld wat daar die rolmal beweging stuit. Boland Landbou wat daar die bal het. Dis Swart. Swart soek sy loskakels, die loskakel waar die bal het, hy trap binnen toe, daar trek die loskakel, hy geef sy binnencenter, die binnencenter wat plat getrek word, buitencenter wat nou die bal in die hand het, hy gee so snaakse aangeer, is die heel achter wat daar in die hoekie gaan druk, uitstekende drie, daar door Boland Landbou. En Dante Christen Kruijf het sy in Okkes, wat die aangeer wegkry, van Hanno van Sail, wat goeie spoed wys en prachtig afrond daar so in die hoekie. Lyk beter hierdie keer. Nee, sê die skeidsregters agter die pale. Hulle het nou net die strafskop gekry. Diamantveld wat daar die bal steel in die lyn staan. Maar dis die kant, die bal is weer die kant van Boland Landbou. Dis Swart. Hy gee die bal aan vir sy slot. Die slot wat vorentoe beer. Is sterk loop hy daar deur die slot. Diamantveld wat goed kompeteer en daar die losgemaal. Uitstekende werk daar deur Diamantveld. Hulle neem maar die bal af. Skeidsregter. Laaste tekens word gegooi. Boland Landbou wat dit is weer 'n skewe ingooi deur Bert Bouwer. Dit kos hulle duur op hierdie stadium van die wedstryd, Lucian. Ja, baie duur op die oomblik en skeidsregter Darren Colby sê dis dit. Dit is die afsal Wildeklawer 20-23 Boland Landbou. Die speel teen Diamantveld. Dis die loskakel wat daardie bal hoog in die lug opskiet. Die skerms wat hier voor in die kommentators hokkie net op die oomblik af. En nie seker wat al gebeur het hier. Ons is redelik toegespan hierso. Boland Landbou, wat 'n baie vinnige drie druk daar in die hoekie. Brits wat weer aan lê pale toe. Hy tree nader. Hy tref die bal baie goed. Vlaag wat omhoog skiet. Ja, Janko, die afrigters wat hier langs aan ons skree, kom ons speel 'n bietjie, kom ons jol 'n bietjie. En daar is 'n lekker afskop waar die bal wat hoop. En het gee dan nou 'n geleentheid hier so, wat sê die skeidsregter aangeslaan. Eerste aanslaan waar daar so vanaf Boland Landbou kom. Die skeidsregter wat hier Boland Landbou se nommer 8, De Klerk, nader roep. Dis De Klerk wat 'n geel kaart kry. Hy het die man laat gevat. Maar nie te min. Man wat vorentoe stap en tref die bal baie goed. Wat sê die vlagman agter die paal en nee, vlag wat omlaag bly. Hulle eerste drie van hierdie kragmeting druk, hulle sal bitter graag dit wil doen. Dis Foster wat die bal voer, sterk skram aan die kant van Boland Landbou. Maar is die skeidsregter wat vir Diamantveld die strafskop gee. Voorspelers wat nou die bal by hulle hou, dis Foster. Foster soek vir Kutsie, Kutsie wat die bal gee. Daar vir sy binnencenter. Binnen, dis van der Merwe word opgetel in die duikslag. Sterk duikslag. En die bal wat afgeneem word daar die Christians. Goeie stukkie spel deur die binnencenter van Boland Landbou. Dis Boland Landbou wat hier by aanval is. Hy gee so skelm aangee hier vir die voorspelers van Boland Landbou. Boland Landbou wat gestuit word en hulle spore, dis die Swart. Dis Brits. Brits gee lang aangee hier na die diskant toe. Dis die regtervleuel waar die bal op die voet sit. Van der Merwe wat daar is vir Diamantveld. Voer 'n pragtige duikslag af uit in die middel van die veld. Neem ook die bal af by sy opponent. Bal wat wyd geskuif word, die regtervleuel Lee en Lombard uit een van die drie drukke sit die bal op die voet. En die lyn staan weer eens 'n probleem hierso en is Christens wat op die aanval is, skuif die bal na die buitesenter toe. Okkes, die manne wat lyk asof hulle in is. Ja, hulle is onder die pale, is 'n pragt drie vir Boland Landbou. Ongelukkig. Ja nee, jy sal ook ongelukkig wees. Ek bedoel, goeie geleenthede. Christens het vorentoe beer, sterk buitesenter van Boland Landbou. Dis Swart. Goeie vaardighede getoon deur die voorspelers van Boland Landbou. Dis Diamantveld wat by die bal afneem. Lyk vir my weer soos Louis Fourie wat daardie bal gesteel het. Dis is Boela Besynner wat weer vorentoe beer. Boland Landbou wat kompeteer vir daardie bal. Wat die losgemaal gevorm het, is Besynner wat al losbreek. Bal wat nou oor die voorspelers is. Skeidsregter wat sy fluitjie blaas. Bal wat vasgehou is op die grond. Diamantveld wat ongedwonge foute laat plaasvind. Dis Boland Landbou wat met die teenaanval gaan. Hulle gee bal binne toe daarna Christians. Binne sentra wat plat getrek is. Diamantveld wat hulle verdedigingslyne organiseer. Hy is Swart wat die bal weer op die voet sit.
Hy skop die bal uit. Landbou. Dis Brits wat die bal voer. De Klerk tel die bal agterop. Is weer Brits. Brits gee die bal hier vir sy regtervleuel. Hy trek hier die kantlyn af. Hy word steeds vorentoe. Hy word uiteindelik plat getrek. Dis Swart wat weer vir die bal wag. Dis weer in die kant van die agste man die bal. Hy word plat getrek. Diamantveld wat vir haar die bal veg op die grond. Lyk my Diamantveld hier die bal afgeneem. Die bal is weer in die kant van Boland Landbou. Dis De Klerk wat losbreek. Brits. Dis die slot wat die bal aangee. Uitstekende pas daar vir die 6 flank wat vorentoe breek. Swart wat weer vir die bal wag. Hy gee die bal vir Brits. Brits was die voorspeler soek. Dis die bal is in die kant van De Klerk. De Klerk wat die bal nie aangee. Ongelukkig Boland Landbou wat daar die bal in die duikslag verloor. Dis Rautenbach nou in die kant van Diamantveld. Diamantveld onder groot druk. Dis Koetsee wat agter te staan. Hy soek die bal. Hy wil verligting bring. Foster wat self skop. Dis 'n baie goeie skoppie in die hande van Brits. Skeidsregter speel geen voordeel. Diamantveld wat onder groot druk is in hierdie skrum. Bal wat in die uitkom in die kant van Boland Landbou. Dis De Klerk wat losbreek. Hy val oor die lyn. Hy is baie baie sterk. Nog 'n 3 in die kant van Boland Landbou. Hierdie agste man kan nie gestop word nie, Lucien. Hy tref die bal goed. Ongelukkig links verby. Winkie wat nou al hoe sterker begin waai hier in Kimberley. Lexus Chad, Boland Landbou wat trek. Van Nagana. Pragtige spel hier. Die nommer 6 daar, Vikas Kutia wat lekker sterk hardloop. Hy bly goed op sy voete. Hy gaan al die pad gaan. Pragtige 3 onder die pale. Skeidsregter Colby op die spot. Kenne toe, Diamantveld op hulle thuisveld, Leighton Lombard. Hy het ook 'n baie goeie wedstrijd beleef, eerste 3 gedruk van die kragmeting. Die skop wat onder deur die paal is, laat doen, maar soos wat hulle is al sê. Swart wat weer die bal gee, hier vir sy voorspelers. Dis Dupree wat vorentoe beer, hy steeds op sy voete. Dis weer Swart. Swart wat die bal gee, aangee vir sy loskakel. Dis die nummer 23 wat lostrek. Boland Landbou wat valsens by mekaar sit, is weer Swart. Swart gee vir Van Sail. Van Sail met 'n lang aangee na die kantlyn toe. Dis Lombard. Hy word uitgeduik daar. Diep in hulle eie gebied. Boland Landbou wat goed kompeteer in daardie lyn staan. Die bal is in die kant van Boland Landbou. Lyk vir my so Swart wat daar plat getrek word. Is die loskakel wat die skramskakelposisie inneem. Dit is weer... Is weer Dupree wat vorentoe beer. Die bal is daar in die 4 slot se hande. Dis nou nommer 19 wat op die veld is. Wie aan stryd hom? Hy word plat gedrek. Hulle is oor die lyn. Boland Landbou wat oorduik. Wat nie gelukkig was met sy vorige poging nie. Baie beter poging deur Van Sail. Van Sail jaag hom deur die mikke. Telling wat nou aanskuif na 48-3. Dis die einde van die wedstryd. Boland Landbou wat Diamantveld oorrompel het.